Goeiemôre, broers en susters. Hartelijk welkom bij ons erediens vanmôre. Ons geloof en vertrou dat ons ook nader aan ons Here gaan groeien. Ons het net enkele afkondigings van die kerkraadse kant af, voordat ons ook met behulp van twee liederen gaan toetreden tot die erediens. Maar net die volgende afkondigings van die kerkraadse kant af. Ons maak met leedwese bekend die afsterwe van sister Marie Bingel's moeder, afgelopen wat wie sy begrafenis dan ook gisteren in Louis Trichardt was, en dan ook die afsterwe van Marlene Chapman, dochter van Michael Chapman en kleindochter van Carleen en achterkleinkind van Kobus en Chris van der Wal. Ek vraag dat ons net so oomblikje opstaan om ons meeleving met hierdie gesinne te betoon. Baie dankie. Dan herinner ons, ons aandienste hervat volgende sondag, die 21ste om 17:30. Dan die kategese heropen ook weer volgende sondag. Die voorskool en laarskool is in die ochend en na die diens, en dan die hoorskool is 5:00 die aand, dan ook hier by die kerk. Dan vergaderings vir die week. Die 15e om 6:00 is hier so kategete toerusting, maandag aand hier so. En dan die 15e open die skole ook vir ons onderwijsers en die 17e vir ons kinders. Baie, baie sterkte. Ek sien daar's 'n paar van die jongens wat maar so half op die vingers kou en wonder oor die nuwe jaar. Baie sterkte vir julle allemaal. Dan collectes onder die diens is vir barmhartigheid en by die deure vir instandhouding. Dan vra ons ook asseblief om voorbidding te doen vir ons lidmate op die bid vir mekaar lysie, soos ontvang. Dan verwelkom ons ook alle nieuwe intrekkers, ontmoet asseblief die ouderling aan diens, ook hier voor die preekstoel. Broer Hannes, waar is hy nou? Daar achter, achter die boks, hy sal julle hier voor ontmoet. Dan baie geluk aan Jandra Hieman en Marius Kreer wat vandag verjaar en ook aan alle lidmate wat gedurende die komende week gaan verjaar. Dan herinner ons dat ons tedering geleenthede van volgende sondag alweer hervat na die erediens, hier so op die stoep, so kom kuier lekker saam met mekaar, dat ons so ook verhoudings bou. Dan is daar ook een nieuwe bybelstudiegroep vir ons naskoolse jeug, Lani die Jager neem voor daar, of loop voor daar. Ons doen bybelstudie en skakel bietjie met mekaar oor die dinge wat in ons, oor ons pad kom. Dan dis woensdag aande om 6:30 tot 8:30 by die kerk hier op die stoep. Julle is allemaal hartelijk welkom. Ons gaan dan toetree tot die erediens met die sing eers van lied 159 vers 1 en 3 terwyl ons so sit en daarna dan ook Psalm 61 vers 2. Maar kom ons, terwyl ons so sit, dan sing ons vooraf lied 159 vers 1 en 3 en daarna 61 vers 2. Thank you.
Kom ons raak net so oomblik voor ons Here stil. Ek kyk op na die berge, waar sal my hulp vandaan kom. My hulp is in die naam van die Here wat hemel en aarde gemaak het en getrou bly tot in alle ewigheid. Verhef julle harte tot God en ontvang sy seën, genade, barmhartigheid en vrede vir julle van God onse Vader, ons Here Jesus Christus en ryklik vermeerder deur die werking van die Heilige Gees. Amen. Loof God omdat hy goed is en goed is sonder end, meld dit al wie behoed is, verlos is uit ellende. Wat God uit elke land in vryheid weer herstel het, vry van die slaweband waarmee hy hom geknel het. Ons bely saam met die kerk van alle eeuwe ons ewige en ontwyfelbare christelike geloof as ons elkeen saam bely dat ons glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van hemel en aarde en in Jesus Christus sy enige gebore Seun ons Here wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is en die angste van die hel tot die dood toe ondergaan het. Wat op die derde dag opgestaan het uit die dood, opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, waarvandaan hy weer sal kom om die lewendes en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan 'n heilige algemene christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die liggaam en 'n ewige lewe. Amen. Ons kom maar sit. Ons luister vanmôre weer as deel van ons verootmoediging en versoeningsdiens na Exodus 20. Exodus 20, ons lees vanaf vers 1 uit die 2020 vertaling. Ons luister saam na die woord van die Here. Toe het God al hierdie woorde gespreek, ek is die Here jou God wat jou uit Egipte land uit die plek van slavernij uitgelei het. Jy mag naas my nie ander gode hê nie, jy mag nie vir jou 'n gesneede beeld maak nie, enige afbeelding van wat in die hemelruim daarbo of op die aarde hieronder of in die water onder die aarde is nie. Jy mag nie voor hulle in aanbidding buig nie en jy mag hulle nie dien nie, want ek, die Here jou God, is 'n besitlike God, wat kinders laat boet vir die sondeskuld van ouers, selfs die derde en vierde geslag van hulle wat my verwerp, maar troue liefde bewys aan duisende aan hulle wat my lief het en my gebooie nakom. Jy mag die naam van die Here jou God nie misbruik nie, want die Here sal die een wat sy naam misbruik nie ongestraf laat nie. Gedenk die Sabbatdag deur dit heilig te hou. 6 dae moet jy werk en alles doen wat jy moet, maar die 7de dag is 'n Sabbat ter ere van die Here jou God. Jy mag geen werk doen nie. Nie jy en jou seun en jou dogter, jou slaaf en jou slavin, jou diere en jou vreemdeling wat by jou is nie. Want in 6 dae het die Here die hemel en die aarde en die see gemaak en alles wat daarin is. Maar op die 7de dag het hy gerus. Daarom het die Here die Sabbatdag geseën en dit geheilig. Behandel jou vader en jou moeder met eerbied sodat jy lank kan leef op die grond wat die Here jou God vir jou gaan gee. Jy mag nie moord pleeg nie. Jy mag nie egbreek pleeg nie. Jy mag nie steel nie. Jy mag nie vals getuig teen jou naaste nie. Jy mag nie jou naaste se huis begeer nie. Jy mag nie jou naaste se vrou begeer nie. Ook nie sy slawe en slavinne, sy beeste en donkies nie. Enige iets wat aan jou naaste behoort nie. Ons antwoord op die wet van die Here met die sing van lied 203.
daarvan die eerste vers, lied 203 vers 1, waarin ons nie net sing van belydenis en verootmoediging voor die Here nie, maar waar ons ook juist die Here se vryspraak hoor. En ons doen dit met die woorde van lied 203 vers 1, loof die Here al wat lewe, wil hom dank en hulde bring, hy het al ons skuld vergewe. Ons 'n nuwe lied laat sing, loof hom, prys hom, loof en prys hom, loof die Vader God en Heer. Lied 203 as versoeningslied, nadat ons die wet geluister het, terwyl ons so sit. Kom ons bid saam. Ons almagtige God en ons hemelse Vader, op hierdie nuwe rusdag is het ons voorreg om weer hier by u huis by mekaar te kan kom as medegelowiges, as broers en susters in die geloof, mense wat een ding deel en dit is ons geloof dat ons Here Jesus Christus gebore is, geleef het, gesterf het, opgestaan het uit die dood, opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van ons almagtige Vader, waarvandaan ons hoop is dat hy ook weer sal kom. Ons dankie Vader dat ons hierdie samenbindende faktor het, dat ons hierdie met mekaar kan deel en mekaar in juist hierin kan ondersteun en ons kraag en bemoedig in tye van swaar kry en tye van seer kry. Dat ons mekaar kan herinner aan die voorsienigheid en die sorg in tye van voorspoed en blydskap. Dit vooral, Here, as ons die laaste tyd ook beleef hoe dat U vir ons sorg in die oorvloed water wat hier buite val, dan weet ons ook, Here, elke druppel kom uit die hand uit en daarvoor eer ons U. Ons doen so ook voorbidding, Vader, vir daar die plekke waar dit nog baie droog is in ons land en waar daar groot behoefte is aan uitkoms en reën en daarom kom verootmoedig ons onsself voor u en maak ons klein voor u en smeek ons Vader as dit u wil is, wil u die groot voorsiener ook daar voorsien en uitkoms gee. Ons dankie Here dat ons as gemeente ook in ons geloof saamgebind by mekaar kom, hier in hierdie uur vanmôre, dat ons ook as 'n gemeente en 'n gemeenskap saam kan nader tot u in gebed en bely voor u Vader, dat ons skuldig staan voor u. Daar is soveel dinge wat ons van u vervreem, soveel persoonlike klein dingetjies en sonde wat ons doen, wat die afstand tussen ons en u groter maak, en alwaarin dit ons herinner, Vader, is dat ons dit nie verdien om gered te word of vergewe te word nie. En toch het u deur u groot genade besluit om u seun Jesus Christus te stuur, om mens te word en onder ons te woon, en met sy lewe in te staan vir ons lewens, sodat ons in hierdie oomblik saam kan smeek, Vader, vergewe ons al ons sonde, en lei ons deur die Heilige Gees om 'n afkeer te hê van dit wat skeiding maak tussen u en ons. Lei ons om 'n lewe van gehoorsaamheid te lei, sodat dit sigbaar word in die wêreld daar buite. Dat mense die lig uit hierdie gemeente uit kan sien straal, die lig van die evangelie, wat ook in ons kom woon. Ons bid Vader, dat U ons sal lei in dit wat ons nog beplan en wat ons nog wil aanpak in hierdie jaar. Vader, daar is soveel dinge wat ons vooruit beplan en van praat asof dit vas en seker is en vergeet om te sê, DV, as die Here wil, sal ons dit en dat doen.
So smeek ons Vader dat U met ons sal wees in hierdie jaar. Gee dat alles wat ons beplan, alles wat ons wil doen, dat ons het ook sal opdra aan U en sal onthou dat het sonder U nie gaan gebeur nie. Ons bid Vader vir die woordverkondiging en ons bid neem weg wat scheiding maak tussen U en ons, dat ons die woord sal hoor na die mening van U Gees en dat het nie net by hoor sal bly nie, maar dat U woord ook hande en voete sal kry deur ons doen en late. Ons bid Vader vir allemaal in ons gemeente op hierdie stadium wat deur beproeving gaan, deur siekte en swaar kry, soveel lidmate wat ook seer het na afsterwe van geliefdes. Ons bid Vader dat U elke een in die arm van genade sal omvou en vertroos en versterk, dat hulle U teenwoordigheid en die liefde sal ken, dat hulle dit ook sal ken deur ons omgee en uitreik na mekaar. Geef Vader dat ons sal fokus daarop om ook mekaar se laste te dra. Ons bid dit van U Vader alles nie omdat ons het verdien nie, maar alleen uit genade. Amen. Met die oog op skriflesing en prediking, Psalm 119, daarvan vers 26, terwyl ons so sit en daarna lees ons saam uit Matteus 18 uit. Ons skriflesing kom vanmôre uit Matteus 18 uit, Matteus 18 vanaf vers 21 tot vers 35 en ons lees uit die 83 vertaling. Ons luister saam na die woord van die Here. Daarna het Petrus na Jesus toe gekom en gevra: Here, hoeveel keer moet ek my broer vergewe as hy iets verkeerds teen my doen? Selfs 7 keer? Jesus antwoord hom: Ek sê vir jou nie 7 keer nie, maar selfs 70 maal 7 keer. Daarom kan die koninkryk van die hemel vergelyk word met 'n koning wat besluit het om saam met sy amptenare hulle boeke na te gaan. Toe hy daarmee begin, is een amptenaar na hom toe gebring wat miljoene rand geskuld het. Hy kon dit nie betaal nie en daarom het die koning beveel dat hy en sy vrou en sy kinders en alles wat hy het verkoop en die skuld betaal moet word. Die man het voor hom neergeval en gesoebat: Gee my toch uitstel, ek sal u alles terugbetaal. Die koning het hom jammer gekry, hom laat gaan en sy skuld afgeskryf. Toe daardie man buite kom, het hy een van sy mede-amptenare raak geloop wat hom net 'n paar rand geskuld het en hy het hom gegryp en gewurg en gesê: Betaal wat jy skuld. Sy mede-amptenaar het voor hom neergeval en hom gesmeek: Gee my toch uitstel, ek sal jou betaal. Maar hy wou nie en hy is daar weg om hom in die tronk te laat gooi totdat hy die skuld betaal het. Toe sy mede-amptenare sien wat gebeur het, was hulle diep teleurgesteld en hulle het alles wat gebeur het vir hulle koning gaan vertel. Die koning het hom laat haal en vir hom gesê: Jou skurk, al daardie skuld het ek vir jou afgeskryf omdat jy my gesoebat het. Moes jy nie ook jou mede-amptenaar jammer gekry het, soos ek jou jammer gekry het nie? Die koning was woedend en het hom oorgegee om gemartel te word, totdat hy al die skuld betaal het. So sal my Vader wat in die hemel is, ook met julle maak, as julle nie elkeen sy broer van harte vergewe nie. Ons lees tot sover ons tekstvers dan vers 22. Jesus antwoord hom: Ek sê vir jou nie 7 keer nie,
maar zelfs 70 maal 7 keer. Geliefdes in ons, Here Jesus Christus, ek hoor een ruk terug hoe iemand op sociale media die stelling maak, dronk mense by een kroeg sal beklei, boks, vloek en skel, maar die volgende aand sit diezelfde klomp langs mekaar in die kroeg en kuier vrolijk voort. Maar kerkmense, hulle vergeet nooit nie en hulle bly lang vir mekaar kwaad as iemand iets teen hulle gedoen het. Wat een vreselike hartseerstelling om te hoor van die kerk van die Here, van ons gelovige mense. Is het nie vreselik hartseer dat mense wat veronderstel is om die concept van vergifnis te verstaan en uit te leef, geken word in die wereld as die mense wat juist nie vergevingsgesind is nie? Ek en jy sit in die kerk, kom soek die gemeenskap van gelowiges op, ons bely ons geloof, omdat ons oorweldig is deur die genade van die regverdige God. Omdat ons verstaan dat ons nie geregtig is op vergifnis nie, maar dat dit vir ons geskenk word deur Jesus se lewe en sterwe. En toch is dit iets wat ons net wil ontvang, en nie wil uitdeel nie. En so kan het toch nie aangaan, nie geliefdes. En daarom herinner ons, Here Jesus, ons vanmorgen weer, dat vergifnis 'n keuse is, ja, maar onthou, dis ook 'n opdrag. Petrus kom na ons Here Jesus toe, en die vraag, maar Here, as ek, as my broer die my gesondig het, as hy my seer gemaak het, as hy my persoonlik iets aangedoen het, ons verhouding skade berokken het, hoeveel keer moet ek om daarvoor vergewe? Die spreekwoord lei, een donkie stamp nie sy kop twee keer nie. As iemand jou eerste nagekom het, dan is ons natuurlijke instink dat hy dit weer sal doen, en dan voel een mens makkelijk dat jy die tweede keer wat daardie persoon jou te nagekom het, geen verpligting het om hom te vergewe nie, want dis nou sy manier van doen. Selfs die rabbies in die Joodse traditie het die mense geleer dat hulle mense wat teen hulle oortree tot 3 keer moet vergewe, maar verklaar hulle na die 3de keer het jy geen verpligting meer nie. Na die 3de oortreding het jy geen verpligting om daai persoon te vergewe nie. Wanneer Petrus dan na Jesus toe kom met hierdie vraag, dan is dit nie nieuwsgierigheid nie. Dit is eintlik nou wat ons sou noem fynbreek. 7 keer vergewe is meer as dubbeld as dit wat deur die wet verwag word, deur dit wat deur die samelewing verwag word. En hy probeer vir Jesus wys, ek het hierdie ruim hart, ek kan selfs 7 keer vergewe. En Jesus se antwoord aan Petrus is dan totaal anders as wat hy verwag het. Nie net 7 keer nie, maar 70 maal 7 keer, 490 keer, en hoe min lyk Petrus se voorgestelde 7 dan nie nou nie? Dan moet ons onthou dat die getal wat Jesus hier noem, bedoel hy nie as 'n vaste riglyn, as precies 490 keer en daarna moet jy ophou nie, nee. Gaan oor hartsgesindheid. Gaan daar oor om jou broer of suster elke keer weer te vergewe. Daarom vertel hy die gelykenis van die ambtenaar wat geld geskuld het om sy uitspraak duideliker te maak. Jesus begin deur te verduidelik dat die koninkryk van die hemel vergelyk kan word. Nou die koninkryk van die hemel, basies almal wat onder die heerskappy van Christus leef. Met ander woorde, dit is die kinders van God, gelowiges. En hier praat Jesus dan ook spesifiek oor verhoudings binne die kerk, verhoudings tussen gelowiges. Maar hierdie ambtenaar is dan een van die kinders van God en die koning in die gelykenis is dan God self. En die ambtenaar skuld die koning astronomiese bedrag geld, eintlik bedrag geld wat hy nooit in sy lewe sal kan betaal nie. Een skuld wat hy nie in staat is om te vereffen nie.
Nou, dit is makkelijk om dan op jou knieën te vallen en te vragen: vergewe mij. Smeek voor uitstel en vergifnis als mijn schuld zo groot is. Zoals die schuld wat ons eigenlijk ook voor ons hier heeft. Ter illustratie van hoe groot ons rekening voor die Heere is, deel ik graag die volgende met u. Die Heere leer ons in Jakobus 2 vers 11 dat iemand wat in een deel van die wet oortreed ten opzichte van die hele wet schuldig staan. So as ons een sommetjie zou gaan doen en ons sê vir onszelf, en ons is ruim hier meer, nee, ons sê, ek kom so 6 uit die 10 wette per dag na. So, ek is nou baie vrygewig deur te sê 6. Ek kom 6 uit die 10 gebooie getrou na, maar gemiddeld oortree ek 4 per dag. Ek begeer, my oë dwaal, ek kyk onwettige flieks wat ek aflaai van die internet af, breek die verkeersreëls, 4 wette per dag. As ek gehoorzaam is aan 1 wet, tel dit vir 1, maar as ek ongehoorzaam is aan 1 wet, tel dit vir 10. Dus, dageliks gehoorzaam ek 6 wette, maar ek oortree 43 wette. Vir my, Dirk, sou die rekening, as ek elke dag van my lewe 6 wette gehoorzaam en 4 oortree, sou ek op die oomblik skuldig staan aan 554.800 oortredings. My rekening voor God is onbetaalbaar groot. Ek kan nie daarvoor instaan nie. Ons skuld is oorweldigend, net soos in die geval van die ambtenaar is. Ons skuld so groot, dat het menselijk gesproken onoorkombaar is, en toch is die koning bereid om hierdie skuld af te skryf. En ek dink ons moet dit verstaan, geliefdes, wanneer die koning die skuld afskryf, beteken het, hy betaal dit. Die rekening bly bestaan, iemand moet instaan vir die rekening. So as die koning sê, ek skryf die skuld af, sê ek staan in vir die rekening. En dan geliefdes in die onse Vader, dan bid ons, vergewe ons ons skulde soos ons skuldenaars vergewe. En ek dink hierdie gelykenis leer ons juist dit wat hiermee bedoel word, want aan die een kant sou mens jouself kon indink, dis een voorwaarde, op grond van hoe ek my skuldenaars vergewe, moet u my vergewe. En as dit die vergelyking was, was ons diep in die moeilikheid. Soos wat ek, hulle wat my skuld vergewe, op dieselfde manier vraag ek u om my te vergewe. Is echter nie wat daar staan, en dit verklaar die katechismus ook as ons ernstige voorneme om die wat teen ons oortree te vergewe. En wat die gelykenis ons leer is, dis die koning eerste vergewe, en sy rede is genade. Soos ons ook bely in Sondag 51, terwille van die bloed van Christus. Genadiglik word het ons geskenk op grond van die verdienste van Jesus, hy wat instaan vir die skuld. Die vergifnis van die koning kom eerste. Die ambtenaar het dan hierdie nuus ontvang. Die nuus dat sy skuld totaal weggeneem is. Hierdie bedrag wat hy nie sou kon betaal nie, wat sy vrou en sy kinders en allemaal sou gekos het, hierdie rekening is nou betaal. Hy het kwytskelding gekry, sonder dat hy 'n cent betaal het, so hy het dit nie verdien nie. Die koning het net aan hom genade bewys. En die ambtenaar wat dan dan kom voor die Here en hy vra my, of voor die koning, en hy sê, maar koning, gee my net uitstel. En dan sê die koning vir hom, nee, nie uitstel nie, skone rekening, ek betaal alles. Maar die gelykenis wil fokus op ons reaksie op hierdie kwytskelding. Dit spreek die saak van vergewensgesindheid aan, deur juist hierdie wanbalans aan te dui. Die ambtenaar stap uit die koningse troonkamer uit, nadat hy hierdie wonderlike nuus ontvang het, en hy loop sy mede-ambtenaar raak, waarom maar 'n paar rand skuld. En so pas is 'n lading van sy skouers afgehaal, die skuld wat hy gehad het by die koning is vereffen, en die keuse om hierdie man sy skuld ook af te skryf, sodat hy sy medemens saam in dankbaarheid van Godse genade kan leef en beleef. Maar hy sien, geliefde, wanneer iemand ons te na gekom het,
dan spook hierdie persoon bij ons. Het kan onderbewustelijk wees, het kan bewustelijk wees, en die persoon is deel van jou denken, deel van jou stress, deel van jou dingen waarmee jy dagelijks werk, en dan is het alsof daar die persoon aan ons vast is. Wanneer onze wrok koester of onvergevensgesind is, dan is het soos om daar die persoon sy lijk aan jou voet vast te maak en met hom te probeer rondloop. Soveel kere laat ons toe dat gebroken verhoudings waar iemand iets teen ons gedoen het en zelfs aan die andere kant van die graf ons hier en nou beïnvloed. Maar om te vergeven is om doelbewus hierdie persoon van my los te maak. Een keuse wat ik maak om hierdie persoon niet deel te maken van mijn gedachtegang nie. Om die persoon niet deel te maken van dit wat zwaar druk op mijn gemoed nie. Een keuse om daar die touwtje deur te knip en los te wees van daar die wandaad. En so het die ambtenaar een keuse gehad. Sy astronomische skuld is pas afgeskryf, die man vra om vir genade en uitstel, maar die ambtenaar sê nee nee, en hy laat gooi hom in die tronk. Ek is seker, ons allemaal sit hier en ons sê vir onsself, ja, maar die ou is daarom ondankbaar. Wat een verschrikkelijke ding om te doen. Nadat jy soveel skuld gehad het wat afgeskryf is, dan hier die ou in die tronk te laat gooi, kan het niet dink nie, hy moet sy kop laat lees. As ek so baie skuld gehad het wat kwijtgeskel is, zou ik die paar hand wat mij geskuld word, oorgesien het. Of so dink ons. Want in die praktijk, lyk ons levens nogals baie soos die van die ambtenaar. Vry gesprek van hierdie enorme skuld deur Christus, maar nou het Tannie Sannie verby my gestap en my nie gegroet nie. Die vet weet, sy is dood vir my. Die volgende keer het Pietie in my parkeerplek gaan staan. Ek en hy sal nie weer een gesprek voer oor enige iets nie. Dan moet ons nog eers praat oor Koos wat op my plek in die kerk kom sit het nie. Ek hoef niks met hom te doen te hê nie. Dis die wanbalans wat ons gelykenis aanspreek, geliefdes. Hoe weeg die onreg wat vandag teen my gedoen is, teenoor die onreg wat my vergewe is? Hoe weeg die onreg wat een vandag teen my doen op teen die onreg wat ek aan God elke dag doen? Soos miljoene rande se skuld teenoor 'n paar sent se skuld. Geliefdes, dis onchristelik vir iemand wat hom of haarself 'n kind van God noem om nie sy medemens te vergewe nie. Die kind van God moet vergewe soos Christus vergewe het. Nie 3 keer soos die norm is en dan afskryf nie. Nie 7 keer nie. Nie 490 keer nie. Maar elke keer weer, want dit is nie net 'n keuse wat my ligter maak nie, maar ook 'n opdrag van ons Here om jou medemens te vergewe. Een riglyn vir hoe ons met mekaar moet lewe. Een opdrag wat, indien ons dit meer getrou sou gehoorsaam, ons een ander beeld in die wêreld sou laat uitstraal as hierdie onvergewensgesinde lot wat in die kerk by mekaar kloek. Want dit wat Christus my vergewe het, die wyse waarop hy ons verhouding met die hemelse Vader herstel het, oortref by verre enige onreg wat iemand aan my gedoen het. En daarom ten slotte, geliefdes, vergewe jou medemens met diezelfde gesindheid waarmee Christus jou vergewe. Het is nie net 'n keuse wat jou losmaak van jou verlede nie, maar ook 'n opdrag van ons Here Jesus Christus. Vergewe, want jy is vergewe. En daardeur kan ander ook God se genade beleef. Mag God ons deur sy Gees daartoe help. Amen. Kom ons bid saam. Ons almagtige God en ons hemelse Vader, so vanmôre moet ons voor U kom in nederigheid en bely dat ons skuldig staan voor U, dat ons skuld voor U so onbetaalbaar groot is, dat ons weet dat niks in hierdie lewe ons kan regverdig nie, niks in hierdie lewe ons kan uitbring by 'n punt waar ons kan sê, ons verdien dit om in U teenwoordigheid te wees nie.
En toch staan nie in vir ons onbetaalbare grootskuld deur die lewe en sterwe en opstanding van u Seun, ons koning en verlosser, Jesus Christus. Gee Vader, dat ons met oprechte dankbaarheid hierop sal reageer. Dat ons die wandade aan ons gedoen in perspektief sal sien van dit wat u ons reeds vergewe het. Gee Vader, dat ons altyd weer bereid sal wees om te vergewe, omdat ons vergewe is. En gee Here, dat ons lewens daardeur gekenmerk sal word, dat die wêreld, wanneer hulle na ons kyk, na die lidmate van die Gereformeerde Kerk Nelspruit, wanneer ons by mekaar is, hoe ons verhoudings met mekaar lyk, dat hulle sal sê, maar dis werklik 'n gemeenskap van gelowiges, kinders van God. Ons bid Vader, dat U ons sal lei op hierdie pad van gehoorsaamheid, want so baie kere steek die eie ek maar weer kop uit en wil ons altyd maar weer self en self die dinge regmaak. Gee dan Vader, dat ons altyd deur ons knie voor U sal buig en dat ons hierdie pad in afhanklikheid van U sal stap. Ons bid dit deur die hulp en die leiding van U Heilige Gees onder die regering van ons koning en verlosser Jesus Christus. Amen. Ons gee nou geleentheid vir ons dankoffer en daarna antwoord ons op die skriflesing en die prediking deur saam te sing. Kom ons sing en antwoord op skriflesing en prediking, lied 428 verse 2 en 4. 428 verse 2 en 4, hy is ons voorspraak by die Vader, deur hom tree ons vrymoedig nader, hoe groot ons sondeskuld ook is, volkome word dit uitgewis, wie soek sal vind, wie klop en hoop, vind so die poorte na God toe oop. Lied 428 verse 2 en 4, daarna ontvang ons die Seun van die Here, waarop ons ook antwoord met die sing van die Amen. Kom ons staan, dan sing ons saam, lied 428 verse 2 en 4. Verhef julle harte tot God en ontvang sy Seun. Die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God en die gemeenskap met die Heilige Gees is en bly met elkeen van u. Amen.